Moet nie die woord erediens misloop nie. Sondagoggende om 11:00 op SABC 2. Om by te dra tot hierdie bediening, SMS die woord na 49724. Goeiedag en baie welkom hier saam met ons op ons oggendoordenkingtyd saam. En ek ook hier op 'n maandag en nou die vakansie daarom lekker ingeskop. Ons het 'n interessante naweek agter die rug met ons land se verkiesing en die parlement of die ANC se verkiesing. En ja, kom ons kyk na skrif. Wat sê Spreuke 15:18 vir ons oor wysheid vir die alledaagse lewe? 'n Humeurige mens sit twis aan die gang. 'n Verdraagsame mens sit 'n stryery stop. Ek kan nie anderster as om na Jesus se eie woorde te gaan nie wat sê geseend is die vredemaker. Wow, hoe kort ons nie in 'n tyd soos hierdie, 'n dag soos vandag, hoe kort ons nie die wysheid van vredemakers nie. Ek bedoel om 'n fight te begin, dis maklik. Ek dink ons almal weet 'n twis, 'n stryery om goed op tafel te sit en net die hele familie te disrap met 'n paar sinnetjies, dis maklik. Maar om vrede tussen rarig komplekse sake reg te kry, dis 'n gawe. So wat van ek en jy bid vir vandag, oral waar ons kom, oral waar daar gesprekke losgemaak word oor ons land, oor die toekoms en alles, wat van wysheid, sê Here, vredemaker, wat van wyse woorde, antwoorde vir mense in hierdie moeilike tyd. Kom ons bid dit saam. Dink aan Jesus, geseend is die vredemakers. Kom ons bid dit saam. Hemelse Vader, om twis te veroorsaak is so maklik. Maar Here, om werklike innerlike vrede te bring. Here, U moet ons help daarmee. In 'n tyd soos hierdie, ons het U wysheid nodig. Ons het U woorde nodig. Ons het U antwoorde nodig. Help ons daarmee. Ons wil oop bly vir U insprake vandag. Ons wil hoor wat sê U vir 'n tyd soos hierdie. Dankie daarvoor, Here, in Jesus naam. Amen. Goed gaan, sien jou weer.